Ons het laas week hierdie reeks begin, 2019, die ouderdom 19, iets van verantwoordelijkheid, jy is uit die huis uit, jy is nie meer 18 jaar examen, huis, matriculant, jy is nou klaar met school, iets van die verantwoordelijkheid. En in die jaar wat voorlê, jaar 2019, ons het verantwoordelijkheid, ons het sien Matteus 16, is iets van ons kry ons identiteit. As jy 19 jaar oud word, jy moet hierdie goed uitsorteer, wie wil jy wees, wie wil jy word, wat wil jy word, en saam met dit, jy kry sleutels, jy kry verantwoordelikheid. Groot, groot woorde laas week van, ek en jy sit met die sleutels van hemel en hel vir mense. Daar's mense wat hemel toe of hel toe gaan, oor wat ek met die sleutels doen. Kinders, geliefdes, oom, tannie, broers, sissie, collega's, landsgenote, mense om my gaan hemel toe of hel toe, oor hoe ek met my sleutels werk. En ek dink dis 'n massiewe verantwoordelikheid. Net iets van die stories daar rondom, hoe ek en jy met sleutels werk. Ons sit in 'n moeilike land, moeilike omstandighede, en almal van ons het al die ek wil nie sê story gehoor nie, die feite gehoor van iemand wat by die huis inry met sleutels, remotes of wat ook al, hekke oopmaak en dan kom skelms agterin. En vat misbruik jou sleutels en roof of moer mense in die huis. Nee? So die verkeerde gebruik van sleutels deur die vijand lei tot dood en hartseer van baie mense. Precies wat in ons land met geweld en crime gebeur, gebeur in die geesteswereld met ons sleutels. Die duivel kom hijack jou sleutels. En hy kom misbruik jou sleutels en hy kom maak onskuldige mense seer en onskuldige mense gaan hel toe oor wat die duivel kom doen met die sleutels wat God in jou hand geplaas het. So ons moet baie bid hieroor, mens. Is nie net 'n preek en is laas week, ja, het was sleutels en nou gaan ons aan nie. Ek moet dag en nag daaraan dink, ek het sleutels. En die manier hoe ek met hierdie sleutels werk, verteenwoordig God, sy kerk, Jesus, en het kan mense hemel toe of hel toe vat. So, nou as ons by die huis kom, kyk ons agter ons druk nie die knop nie, ons kyk is dit veilig, ons ry eers in, want ons maak die hek agter ons toe, want ek gebruik my sleutels meer versigtig. Vandag gaan ek met jou praat oor, God gee aan ons geskenke vir 2019, geskenke wat ons kan help, geskenke wat my kan help met hierdie sleutels, hierdie verantwoordelikheid, hierdie identiteit as kind van God. Hy gee vir my geskenke. Kom ons gaan kyk, Efesiërs 4 het so 'n lekker story. Ek gaan lees verduidelik Efesiërs 4 vanaf vers 6 af. Hy sê, en dan is daar ook net een God, en hy is die Vader van ons allemaal. Niks en niemand is soos hy nie, want hy is belangriker as alles en allemaal. Almal sê stem saam, God is die belangrikste, niks en niemand is soos hy nie, belangrikste van allemaal. Dan, hy werk deur ons en woon in ons allemaal. Wow, dit is mooi, nee. Hy werk deur ons en woon in ons allemaal. Net vir jou hierdie woorde toe so te sê, hy wil deur jou werk. Ja, hy woon in jou, maar jy kan hom keer om deur jou te werk. Jy kan nee sê, jy kan hard wees. Jy kan eiewys wees, hardkoppig wees, en nie toelaat dat die wyse God, die liefdevolle God, deur jou werk nie. Hy sê, hy werk deur ons, om oop te sluit, toe te sluit, al daai goed, en woon in ons. Christus het vir elkeen van ons iets besonders gegee om in die gemeente te doen. Hierdie spesiale geskenke het hy vir ons gegee sonder dat een van ons dit verdien het. Daarom sê die skrif van Jesus, toe hy terug is hemel toe, het hy teruggegaan soos 'n koning wat 'n oorlog gewen het. Almal kon aan sy vyande sien dat hy gewen het en hy het geskenke aan die mense uitgedeel. Wat presies beteken hierdie teruggegaan hemel toe? Dit beteken mos dat hy voorheen in die hemel was en toe na die aarde toe gekom het, juist hy is terug hemel toe. Nou is hy daar, nou is daar nie 'n hoekie of 'n kantjie van hierdie heelal waar Jesus nie teenwoordig is nie. Kom ek verduidelik dit vir jou. Hy het so 'n paar prentjies hier. Hy sê, wie is hierdie eerst afgekom toe teruggegaan en nou weer terug en daai, hy sê, jy moet mooi verstaan, Jesus het uit die hemel uitgekom, Kersfees. Kersfees praat ons van God word mens. Hy kom af aarde toe,
Ons het iets gepraat van, hy spring uit die vliegtuig uit, en die valskerm achter jou en my aan, hy is lief vir ons, hy spring uit die hemel uit, en kom naar die mens toe. Hy sê, dis dieselfde hy, wat nou terug is hemel toe, opgevaar het hemel toe, ons allemaal weet van die hemelvaart. Nou hierdie beeld wat hy gebruik, hy sê, met sy hemelvaart het het gelijk, soos een oorlog, soos een koning wat de oorlog gewen het. Nou moet ek vir jou net gauw terugvat, paar duizend jaar terug in jou kop, want jy verstaan die kultuur. Wat gebeur het, David of enige van die goeie konings, as hulle een oorlog gewen het, dan het hy die stad in gerei gekom, met sy krijgsmanne achter hom, sy beste vechters achter hom. Hulle het op een paard sit, hy het 9-10 keer een vlag gehad, een wapen gehad, wat uitbeeld sy koninkryk, wie hy is goed. En soos wat hy die stad, die poort binnengekom het op hierdie paard, het die kinders en die mense aan die kante gestaan en gecheer en gefluit en takke geswaai, kleren geswaai. Jy moet een prentjie kry, die vrouwen staan in die vensters bo en hulle is bly want hulle mans kom huis toe. Maas en paas, hulle seens kom huis toe en hulle die oorlog gewin. Nou kom hy ingerai, allemaal cheer die koning, hy rai in die middel van die stad hier tot in die plein. Onthou daar in die middel van die plein was altijd een fonteinkie water, he, die prentjie. So hy rai deur, allemaal kom achter daar. Weet jy wat was heel achter in hierdie stoet? Al die skatte en weelde, al die buit praat hulle van, he? Die kleren, die dieren, die goud, die zilver, alles wat hy gevat het, by die vijand wat hy nou net verslaan het. So, hy het ingerei gekom, die mens het gecheer hem al gegaan, tot in die middel van die stad, tot in die plein, en dan het hulle al hierdie goed daar uitgepak. En dan het hulle dier die soldaten gereel, en hierdie goed uitbegin deel. Vir die mense wat nie in die oorlog was nie, hulle het nie beklei daarvoor nie, hulle het nie gebloei daarvoor nie, maar hulle is in die stad, hulle is deel van sy mense, en hulle kan kom buit kry, kleren kry, goud kry, juwele kry, cutlery kry, you name it, dieren kry, beeste, skape kry, kos kry, hulle kan hier in die middel van die plein kom, hierdie goed kry, hierdie geskenke kry, en die koning is, ek het dit vir julle gedoen. Nou, wat hier gebeur is, hulle sê, met Jesus, sy oorwinning op die kruis, jy moet hierdie mooi verstaan, met Jesus' oorwinning op die kruis, het hy dit moontlik gemaakt, dat gewone mense, wat achtergeblei het in die stad, wat nie oorlog gehou het nie, wat nie teen demone beklei het nie, wat nie in die oorlogsvoering was van die geest nie, gewone mense by die stad kry geskenke. Maar is alleenlik moeilik as gevolg van die koning God, wat oorwin het op die kruis. Oud Testament, jy geweet in die Oud Testament, was al maar so 3 of 4 gaves, jy kon koning, priester of profeet wees, of jy kon een rigter wees, dit was die gaves wat uitgedeel was, koning, priester en profeet, al wat ons amper sien in die Oud Testament, nou kom ons in die Nieuwe Testament, nou sien ons die geskenke, is legio, dit is sulke lang lyste, dit is net aanhoudend, God gee aan ons gaves, vermoens, hy gee aan die gewone mense, onverdiende mense, geskenke, een bydra om te lever by die kerk. Ok, hier hy prentjie, dis wat hy hier uitdeel. Hy gaan verder, hy sê, hierdie Christus het vir ons speciale dinge gegee om in die gemeente te doen. Nie elkeen van ons het dieselfde gekry om te doen nie. Party van ons het hy gestuur om die boodskap op ander plekke te gaan verkondig, terwyl ander weer die gave gekry het om speciale boodskappe aan die gemeente self oor te dra. Dan is daar ook party waar die boodskap oor Jesus mooi vir mense kan verduidelik. Ander wat mense kan help en ander wat kan lei, hulle hulp nodig het, en ander wat soos goeie onderwijsers mense stap vir stap kan leer, wat die boodskap van God alles beteken. Hierdie mense met die speciale gaves wat hulle gekry het, werk saam om die gemeente te help en voor te berei om hulle werk as christene in die wêreld goed te kan doen. Op die manier sal die liggaam van Christus sterk word en kan wees alles wat het behoort te wees. Kom stop al. Hy sê, wat is hierdie geskenke? Het is vermoens wat lidmate, gewone mense kry, om 'n bydra te lever, om kerk te maak wat het moet wees. Het jy geweet, jy het 'n gave gekry, laasweek het jy 'n sleutel gekry. Maar hierdie sleutel kom tot werklikheid, hierdie sleutel kom in aksie, hierdie sleutel kry sy krag, wanneer jy dit doen in lyn met die gave, die roeping wat jy gekry het. En hy sê hierdie groot woord, hy sê, en elkeen
het gekry. Dis nie hoor jy net die predikant, net die ouderling, net die selleier, net die sanger, net die berader, net die bidder. Hy sê nee, elkeen het iets gekry om te doen om kerk great te maak. En dis waar ons probleem lê, dink ek. Ons het ongelukkig in kerke net 10%, 15% mense betrokke in kerk. Verskillende plekke van parkering, kinderkerk, you name it, blaadjies, papiere, admin, organisasie, bestuur. Ons het net 10% of 15% mense betrokke in kerk en dan is kerk net 10% sterk. Dan het kerk net 10% sy sleutels gebruik. Hy sê, elkeen kry iets om die gemeente op te bou. Hier is die ander ding wat ek dink. Hoe mense ontdek hulle gawes en dan gebruik hulle dit om hulle self op te bou. Een ou met baie skills, negotiation skills, praat skills. Hy word ook 'n prokureur of hy word een of ander professionele beroep en hy negotiate die beste deals. En hy word skatryk in sy huis en sy vrou en sy kinders, leef soos konings, maar hy gebruik sy gawe vir homself. En die skrif sê, as jy jou gawe gekry het, moet jy het gebruik om die gemeente op te bou. Daar is goeie bestuurders, daar is goeie organiseerders, daar is goeie admin mense, daar is goeie klank mense, daar is goeie rekenaar mense, daar is goeie ingenieur mense, ons kan aanhou en aanhou en aanhou. Daar is honderde, duisende gawes. In die liggaam van Christus, hand, vinger, voete, ons allemaal ken die beeld, oog, mond, elkeen het die liggaamsdeel gekry om die liggaam van Christus op te bou. En hy sê, elkeen moet sy deel doen om die kerk op te bou. Daar is 'n te groot beweging waar mense sê, ja, ek gaan my gawe vat en ek en my klein groep, ek en my vriendekring, ons gaan sendingwerk doen in Mosambiek. Ons doen het los van die kerk. Weet jy, ek vat my tiende en my geld, ek maak het by mekaar, en ek gaan maak een verskil in een kinderkerk, of kinderhuis, of weeshuis, of wat ook al. En daar is een wegbeweeg van die kerk, wat sterk gemaakt word. Efesiërs sê, Aikona, God het vir jou die gawe gegee, Jesus het aan die kruis gesterf, Jesus het sy lewe gegee op die kruis, sodat jy hierdie geskenk verniet kan kry. Jy het by die huis gesit, jy was een stadsjapie toe aanhou ons oorlog toe was, Jesus en sy engele en die oorlog gefight het in die held en die duivel, en hy het geskenke huis toe gebring en hy het iets vir jou uitgedeel, hy het een gift, een vermoë, talent, een ability vir jou gegee, en jy gebruik het nie om sy kerk sterk te maak nie. Toe het hy vir Petrus sê, jy is rots, en op hierdie rots gaan ek my kerk bou. Die poorte van jou gaan nie kan bly staan voor die kerk nie, mense. Hier moet 'n commitment in jou en my hart kom. Back to church. 2019, ek gaan my plek in die kerk ontdek. In my dorp, in my gemeenskap. Dit gaan ook iemand kwaad maak, die dominee of ouderling of hy ook al, maar hier kom 'n klomp mense sê, we sign up. Ons wil 'n plekje om te dien. Ons wil kerk weer great maak. Ons wil kerk weer die liggaam van Christus maak, wat het veronderstel was om te wees. Kom ons aan, hy sê, elkeen sy gawe uitleef, sal dit Christene in staat stel om hulle werk goed te doen in die wereld. Sien, as ek en jy ons gift ontdek, dan kan ons ons werk met ons sleutels goed doen in hierdie wereld. Anderster, hijack die duivel ons. Kom ons lees net klaar, want hy praat nou oor, wat sal die effect wees op kerk? As allemaal hulle plekke ontdek, hy sê, dan sal ons soos geestelike grootmense word, so volwasse in ons geestelike lewe soos Christus self. Ons sal nie meer soos klein kindertjies onseker wees oor wat van ons verwag word nie. Ons sal nie soos 'n skip wees wat deur die golwe rond geslinger word of deur een wind hiernatoe en die ander wind daarnatoe gedryf word nie. Net so sal ons nie na elke nuwe godsdienstige praatjie op die mark luister nie. Mense probeer jou met net met allerhande slimmigheid om die bos lei, om jou op so verkeerde pad te laat beland, maar hulle sal dit nie reg kry nie. Ons sal in liefde loyaal teenoor mekaar en net op die pad van die waarheid bly. Ons verhouding met Jesus sal net al hoe sterker word. Ons as liggaam sal al hoe meer van Christus afhanklik wees, want hy is mos die kop van die liggaam. En dan sê hy, die liggaam is mooi aan mekaar gesit en dan verduidelik hy, hier is 'n prentjie van hoe kerk moet lyk, mense, sterk, volwasse, uitgesorteer, nie hardloop agter elke lering,
achter elke confusion, achter elke wind wat voorbij komt. En kom eens eerlijk, nee, die kerk is verschrikkelijk beïnvloedbaar door elke wind wat waai. Elke confusion, elke fight, elke wat's recht, theologie, wat is die eindtijd, wat is die gay issue, vrouwen betrokken in die kerk, en al die issues, en die politiek al tussenin en alles. En kerk is niet sterk vandaag. En die reden waarom kerk niet sterk is, nie, is ons als lichaam klim niet allemaal in en sorteer het uit niet. Ik weet, ik ken die antwoorden. Ja, man, ek is moe gewerkt deur die week bij mijn werk. Ja, maar anders, ek beklei in hierdie lewe, ek beklei met die stadsraad, ek beklei met die bank, ek beklei met SARS, ek beklei van die oggend tot die aand. Nou moet ek by die kerk kom en hier ook beklei en goed uitsorteer. Hier is net die woorde. Wat wil jy sterk hê? Wat is die hoop van hierdie wêreld? Jesus in sy kerk? Of een stadsraad? Of een SARS? Of een wat ook al? Of een bank? Of een municipaliteit? Of jou werk, jou company, wat ook al verkoop? Wat is die hoop van die wêreld? Wat is die antwoord vir tieners wat doelloos leef? Wat elke tweede draak probeer net om een kick te krijgen en deur die dag te kom. Wat is die antwoord? Een sterker verhouding met Jesus. Een groter afhankelijkheid van die kop. Die Christus, die hoof van die lichaam. Wat die lichaam moet sterk maken, zodat het dorp, een community van mensen, saamstaan. En sien hoe God een dorp verander, een school verander, universiteit verander, een werksplek verander. Dit kan alleenlik gebeur as kerk is. As die mense wil gifts ontdek en saamwerk by kerk, ek weer is stoei, ek weer is bekleierij, ek sit op sulke vergaderings waar daar egos is en waar mense stry en waar die een nou sy way wil hê en waar die ander hou dit. Hey, ek is deel van kerk, maar dit is die enigste manier hoe jy sterk word. Dit is die enigste manier hoe jy huwelik. Dit is die enigste manier hoe een gesin, dit is die enigste manier hoe enige iets sterk word, dit moet door konflik gaan, dit moet door debatte gaan, dit moet door gawes gelei word, gawes van wysheid, gawes van leierskap, gawes van hulp en ondersteun. Dit is die enigste manier hoe Godse kerk alles gaan word wat hy moet word in Suid-Afrika. God gee aan jou en my sleutels, maar hy gee ook aan jou en my geskenke, gawes. En my vraag is, wat gaan ek hier daarmee doen? Gaan ons dit begrawe? Ons allemaal ken die story, nee. Hy wat sy talent begrawe het, wat het gebeur? God het by hom weggevat, en hom in die buitenste duisternis gegooi, by die vuur geknars van tanden. Wat gaan jy doen met jou sleutels? Wat gaan jy doen met jou gawes? Kom ons luister na die volgende lied. Staan op en leef, dat jy lig kan wees vir die wereld, verdwaald en alleen. God is by jou, hy maak jou soos lig wat skyn in die wereld. Blydskap sal jou weer kom sit, en vreugde sal in jou kom woon. Nasie sal kom na sy lig, koning sal buig voor sy troon. Ons sal neerbuig, ons sal loop wees, vir u woord, vir u lig, vir u waarheid. Ons sal opstaan, ons elke belofte wat wacht in die ruik van sy lig. God gee vir jou sy wysheid en krag om te staan in die wereld. Blydskap sal jou weer kom stig, en vreugde sal in jou kom woon. Nasie sal kom na sy lig, koning sal buig voor sy troon. En ons sal weer buig, ons sal loop wees, vir die woord,
wil saam met mense bid wat sê, ek wil my geskenk, my gawe uitleef en kerk gesond maak in my dorp en omgewing. So kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie. Dankie Jesus dat U gesterf het aan die kruis, U lewe gegee het, nie net dat ek eendag hemel toe kan gaan nie, maar U lewe gegee het en vir my geskenke gebring het. Geskenke van gawes en vermoëns. Here, ons kom nou en ons sê, ons gaan dit gebruik. Ons gaan dit nie begrawe nie. Ons gaan stoei daarmee tot kerk gesonder en beter is. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.